Die psalms hou koers vast by die fundamentele leer, dat God die soewereine heerser van hierdie kosmos is en beaam dit. Die Heer het alles geskep en onderhou dit. Hy alleen heers oor die ganse aarde met geregtigheid, deugde en billikheid. Sy wette en beslissings is goed en bring lewe aan die wat daarby hou. Die Here is 'n regverdige regter wat verseker dat die wêreld goed georden is. Hy doen dit deur die regverdige te beloon en die goddelose te straf. Op die tyd wat hy beslis het, nie die mense nie. God se verbond met Israel speel 'n belangrike rol in die beveiliging van ons wêreld, omdat dit die beloofde verlossing aan die mensdom verkondig. Die Here het Israel as sy kosbare besitting geëien. So het Israel dan uit al die nasies op aarde God se volk geword. Die Here bly getrou aan sy verbond en hou aan om sy kudde te beskerm. Dit ten spyte van hul ontrou en soms selfs volslae rebellie. God se soewereine koningskap is dus die stewige en veilige grondslag waarop die aarde berus. Dit is hierdie fundamentele waarheid wat die psalmdigters by die leser wil tuisbring. Met hierdie wêreldbeskouing as vuurtoring in die stormsee van onkunde, probeer die psalmdigters floreer en om God heelhartig gehoorsaam te wees. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 20 Januarie.